Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons Saterdagoggend oordenking. Dit is altyd lekker die Saterdagoggende. Dit is so interessant vir ons. Ons kan sien hoe word die oordenkings hier 5 uur, 6 uur in die oggende gekyk. Maar Saterdagoggende dan 'n bietjie later. So ek hoop jy het goeie nagrus reg vir die naweek. Kom ons praat oor jou shape. Jou shape het 'n A in en daai A staan vir jou abilities. En vir jou is dit doodnormaal. Jy kan sekere goed doen. Jy kan met jou hande werk, jy verstaan tegnologie, jy verstaan rekenaars. Ek weet nie, jy het 'n ability. Musiek is vir jou maklik, jy lees dit, poetry is vir jou mooi of wat ook al. Jy het 'n ability en jy dink almal is so. Kom ek sê vir jou, almal is nie so nie. Dis hoe God jou gemaak het. Hoor hierso in Eksodus, toe hulle die tempel moes bou, sê God vir Moses, gaan kry iemand spesifieks. Hy sê God se gees gee vir hom die verstand, die kennis en die vaardigheid vir die werk wat gedoen moet word. Hy kan voorwerpe maak uit goud, silwer en koper. Wow. Hier's 'n man wat met goud, silwer en koper, 'n blacksmith. Hy kan met yster werk. Het jy geweet God het hom gekies? Daar's 'n naam in die Bybel en God sê, ek wil hê hy moet aan my tempel werk. Jy sien, jy het 'n vaardigheid, jy het 'n kennis, jy verstaan goed. En dis alles deel van jou shape. En dit wat God jou geleer het, wil hy gebruik vir sy koninkryk. Nie net vir jou skatte hier op aarde nie, nie net om jou gesin te verryk nie, maar om sy koninkryk te laat kom, om sy kerk, sy plek, sy mense beter te maak hier op aarde, om vir mense liefde te wys, om behoeftes aan te spreek. God wil jou vaardigheid gebruik vir sy koninkryk. So ek wil vir jou bid dat jy nie net vir jouself wil leef nie, maar dat jy jou vaardigheid sal gebruik, ontdek vir God se koninkryk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die unieke manier waarop U elkeen van ons gemaak het. Party mense kan 'n liedjie skryf en ander mense kan weer twee bakstene in 'n lyn reguit neersit. Mense kan weer goed bou en ander mense kan weer goed design. Party mense kan weer met rekenaars werk en ander mense kan weer met mense werk. En so kan ek aanhou. U het ons elkeen uniek gemaak. En Here, hoe bid ek nou dat ons tyd sal vat om onsself te verstaan en hoe pas ons in u plan, u droom, u toekomsverwagting wat u vir ons lewens het. Doop ons met drome, doop ons met liefde, doop ons met blydskap, Here, en laat ons verstaan wat is ons shape. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, ek sien jou by ons eredienste môre. Baie dankie dat jy hierdie Pinkstertyd saam met ons hierdie pad stap in 'n koue Junie. Beleef ons God se seën en is lekker om jou daar te sien by al ons dienste ook. Die Here seën jou. Ek sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.